almal by die huis, wat vandag saam kyk by vandagse episode van InniHuis met God. Ons is nou vandag baie gelukkig om vir Dominee Zaki so by ons te hê, wat saam met ons kuier vandag. So hy gaan saam met ons in die woord wandel, as ons teks gaan lees. So vir die van julle wat nou julle boujoernale voor julle oop het, ons is vandag op bladsy 121, 17 Junie. So ons gaan vandag nou saam lees uit Lukas 15, van vers 4 tot 6. So ons praat veral nou hoe ons huisgodsdiens doen by die huis, doen die zak. So hoe gaan ons vir die kinders verduidelik, waar is Lukas? Waar gaan ons nou Lukas in die Bybel vind? Ja, nee. Lukas is beslis nie voor in die Bybel nie. So ons begin waar hy nie is. Ons moet die Bybel agter oopmaak, né? Ons moet die Bybel agter oopmaak en dan kom ons by Matteus. En dan na Matteus kry ons van Markus. En net na Markus kry ons Lukas. So ons is by Lukas hoofstuk 15. Ja, hoofstuk 15 van vers 4 tot 6. So wie ook al sy werk dit is om die Bybel te gaan haal en oop te maak, doen dit gerus. Dan gaan ons lekker saam lees. Want Lukas is een van die evangelies. Daar's nou 4 evangelies. Ja. In die begin van die Nuwe Testament op my Bybel is op bladsy 104. So ons gaan daar nou sommer 'n bietjie saam lees. So ek hoop julle is dan reg, Lukas 15 van vers 4 tot 6. So kom ek lees vir ons. Toe vertel Jesus vir hulle hierdie gelykenis. Sê nou een van julle het 100 skape en een van hulle raak weg. Wat doen hy dan? Hy laat die 99 in die veld staan en gaan agter die een aan wat weg is, totdat hy hom kry. En as hy hom kry, is hy bly en tel hy hom op sy skouers. As hy by die huis kom, roep hy sy vriende en bure bymekaar en sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het die skaap wat weg was weer gekry. Ons lees tot sover. So, Dominee Zaki, ons het 'n baie eenvoudige manier hoe ons nou hierdie proses gaan. Ons het nou nommer 1 klaar gedoen, wat sê ons lees. Dit is nou ons teksvers Lukas 15 van vers 4 tot 6. Nou kom ons by ons tweede punt, wat ons sê ons hoor. Nou by hierdie punt sê ons vir die mense by die huis, pause die video nou net hierso. Dan gesels julle as 'n gesin, as 'n familie, oor wat is die idee of gedagte wat by jou opkom? Wat is die vers of die woord wat jou hart aanraak in hierdie teks wat ons gelees het? So pause die video net hier en gesels bietjie. En maak seker elkeen in die gesin kry 'n kans om dit te doen. So kom ons gesels 'n bietjie. Ja. Wat is die kernpunt of dalk 'n vers of selfs beteken dit 'n woord wat vir jou uitgestaan het hierso? Wat sal ek vir ons moet dit dan neerskryf? Ja, die enetjie wat vir my opgestaan het is waar hy sê, dan laat hy die 99 agter. Laat 99 agter. In die veld, hy sê ons eintlik in die veld, né? Ja. En dan gaan soek hy die ander een, sodat hy laat hulle agter en gaan. Dit is interessant, want ek het nou weer gedink aan die een. Die fokus is baie keer op die een wat weg is. Ja. Maar ons 'n mooi storie eintlik in die gedagte dat die 99 wat weg is, agtergelaat word. Ja. So dis nou hierdie punt wat mense nou lekker as 'n gesin nou deel, die kernpunte wat vir julle uitgestaan het. En nou vir ons vir mekaar die vraag, maar wat is die goue draadjie wat vir ons as 'n gesin vandag, of as 'n familie, ons is nou familie, wat vir ons vandag uitstaan. So pause die video nou net hierso, dan praat julle 'n bietjie oor wat is die kerngedagte wat as 'n familie, as 'n gesin uitstaan in die gesprek wat julle nou gehad het oor die versie wat vir julle uitstaan. So, want ek ons kerngedagte, dit raak my hart ook aan, die 99 wat agtergelaat word. Ja. So maar, hoekom sou jy sê, is dit 'n belangrike gedagte? In die eerste plek, as 'n mens sou praat van agtergelaat word, dan dink 'n mens, dan in die eerste opsig lyk dit so dis 'n negatiewe ding. Iemand laat jou agter. Ja, en vergeet van jou. En vergeet van jou. En jy's nie okay nie. Jy's in die steek gelaat. Maar wat vir my oulik is hier is dat agtergelaat hier beteken nie dit nie. Agtergelaat, hulle word jy's agtergelaat
omdat die skaapwagter weet, hulle 99 is oké, hulle is veilig, hulle is versorg, hulle is nie wees agtergelaat nie. Ja, dit is nogal vir my. So die 99 is veilig en hulle en ek dink in die groter groep is hulle ook, of dit is daar 'n stukkie veiligheid en beskerming wat daar gebeur. Ja, hulle is beskerm. En met dit in gedagte kom ons op ons volgende punt, by punt nommer 4, wat sê ons doen. Nou hierso vir ons vir mekaar, maar wat is nou, as ons nou, dit wat ons nou vandag oor gepraat het, en wat vir ons as 'n gesin of 'n familie uitstaan, hoe gaan dit ons verander? Hoe gaan ons anders te leef met hierdie gedagte, wat ons vandag oor gesels het? So, pos gerus nou die video net hierso, dan gesels julle 'n bietjie oor, hoe gaan julle anders te leef, oor wat julle vandag as 'n familie bespreek het. So nou vra ons ook die vraag vir onsself, as ons nou sê, die 99 word agtergelaat, en omdat hulle veilig is en versorg is, hoe gaan dit ons manier van leef en ons geloofsritmes beïnvloed? Weet Marco, dit beïnvloed my in die sin dat dit vir my troos gee, ek is oké, ek het wat ek het, ek is beskerm, ek is in 'n huis, ek is gesond, ek het 'n salaris, ek het iets om te eet. Weet wat motiveer dit vir my? Dit motiveer my juis dat ek moet uitgaan na die ene daar buite. Dit motiveer my om uit te kyk na buite toe. En te sê, maar ek wil ook, juis omdat ek oké is, deel van die 99 is, dryf dit my na die een daar buite. Want ek dink dis ietsie van 'n stukkie dankbaarheid, né? As jy eers om te fokus, want ons dink as mense is ons geneig om te kyk wat ons nie het nie. Ja. Ek dink ons kinders ook veral, hulle sê hulle wil hier speelgoed hê, hulle wil daai game op die rekenaar hê, en hulle wil nou by daai plek gaan kuier, en hulle wil by daai maatjie gaan speel. Maar weet jy, ons fokus so geneig op dit wat ons nie het nie. Maar as jy begin kyk op dit wat ek wel het, dan het jy 'n ander perspektief op die lewe, né? Ja. En dan kan jy begin fokus op die wat regtig niks het nie, nee. Ons doen ook moeite met wat die kerk se verantwoordelikheid om die samelewing te help deur die Imago Dei. En dis 'n plek waar ons kan betrokke raak, nee, want ons is nie altyd die een nie. Ons is so geneig om te dink ons is die middelpunt van alles. Ons is die een wat nou weg is, wat nou gehelp moet word. Maar baie keer, meeste van die tyd as ons 'n geloofsgemeenskap is, as eerder een van die 99, dan moet ons begin uitsoek en kyk, waar is die enetjie wat ons kan help. En jy stel dit nou so mooi, want Imago Dei is eintlik die kerk se arm, waar hy een gaan soek. Ja. Jy weet, en ons moet aansluit by hierdie arm, om by die een uit te kom. Ja, dis 'n baie mooi gedagte. So ja, ek hoop dit het julle nou baie gehelp, en op hierdie stadium dink ons nou oor waarvoor ons kan bid. Waarvoor is ons dankbaar? Waarvoor wil ons vir God dankie sê wat hy vir ons doen, en waarvoor kan ons vir God vertrou in die manier hoe ons nou anders te dink en anders te lewe, en die gedagte dat ons die een wat weg is ook moet help soek en ook moet help. So pos die video net hier, dan bid julle saam. Ons het die gewoonte om sommer ons hande te gebruik om te bid. Onthou jy ons handstorie. En dit is 'n manier hoe ons onsself herinner dat God aan die middelpunt staan, en dat die fokus nie op onsself is nie. Nie op die een wat ons dink ons is die een nie, maar ons eintlik een van die 99. So ons begin met vir God dankie te sê, dat God in die middelpunt van alles staan, en dat God almal eintlik bymekaar hou. Dan gebruik ons duime om te sê, ons bid vir mense die naaste aan ons, want die duim wys ons nou half binnekant toe. Die wysvinger is nou vir onderwysers, né? Want waar van die skool begin ook ons nou volgende week. So is nou 'n groot ding wat nou gebeur, so ons moet bid vir hulle. Dan bid ons vir die langste vinger, is nou natuurlik die regering, ons leiers van die land, wat natuurlik in 'n baie moeilike tye ook is. Dan bid ons nou juist nou vir die enetjie wat weg is. Ons ringvinger is die swakste vinger in jou hand, nie of jy dit weet nie. So dis nou natuurlik die mense wat sorg kry in hierdie tyd, né? En wat nie kos het nie, wat nie klere het nie, wat die Imago Dei probeer help. En dan laaste kan ons ook dan vir onsself bid. So kom ons bid gesaam. Liewe Here, dankie dat ons saam kan gesels, Here, dat ons uit U woord kan lees en 'n pragtige boodskap kan hoor oor U hart, oor die enetjie wat weg is.
Here, ons bid natuurlik ook as ons na ons hande kyk, na die mense die naaste aan ons, Here, ons familie, ons vriende wat ook swaar kry, dat ons in mekaar verbind sal wees, dat ons mekaar kan ondersteun. Ons bid vir onderwysers, die menere, juffrouens wat leer, wat ons kinders help, dis 'n moeilike tyd vir hulle ook, ons bid vir skool wat nou gaan oopmaak, dat hulle vinnig in 'n ritme sal kom, dat die kinders weer vinnig sal opvang en kan aangaan met hulle werk. Ons bid ook vir ons regering, ons land, ons president, ons leiers wat moeilike besluite moet neem. Ons bid Here dat U hulle die insig en wysheid sal gee wat hulle nodig het om hulle werk te verrig. Dan bid ons natuurlik vir die skapies, die ene wat swaar kry, wat weg is, wat hulp nodig het. Ja, ons weet U het 'n hart vir hulle en daarom is dit vir ons ook belangrik om deel te neem aan om U koninkryk uit te brei en om die skapies wat weg is te help en hulle te ondersteun. En later ook bid ons vir onsself en sê dankie dat U by ons harte is en by ons is. En ons bid dat ons hierdie boodskap vandag sal onthou en ons harte sal vasknoop dat ons dit sal onthou en so sal leef. Amen. Amen. Dan om weer af te sluit, net ons idees vol gees, gedagte vir die dag. En die opskrif daar is jou persoonlike mentor. So dis nou die onderwerp wat ons oor kan gesels. En hier sou staan, ek gaan sommer vir ons lees. Ek wens ek het 'n persoonlike afrigter, tutor of mentor gehad. Vir wat? So dis nou die onderwerp. So praat nou, jy moet nou daai sin voltooi. Waarvoor wens jy, het jy 'n persoonlike mentor, tutor of 'n afrigter gehad wat jou gehelp het met iets? Dit kan nou enigiets wees, van 'n instrument wat jy wil speel, of 'n sport wat jy probeer doen, of dalk net 'n Bybelboek wat jy graag beter wil leer ken. En dan 'n luisterwenk hierso. Iemand wat goed luister, kry dit reg om die een wat praat laat voel dat sy of hy die belangrikste persoon in die wêreld is. Wees positief en moedig die een aan wat praat. So wanneer jy nou praat oor hierdie gedagte, oor wie sou jy graag gehad het, of waarvoor sou jy 'n mentor wou gehad het. Luister vir mekaar, aandagtig. Maar dit is hoe ons weet ons is lief vir mekaar. So as jy met oop ore en 'n toe mond luister. Ja. En dis dan vir dit. Donderdag, dankie dat ons saam gekuier het. Ja. Almal by die huis. Ons hoop dit 'n lekker dag en ons sien julle dan Sondag. Sondag. Bye bye.